Welkom by ons les oor politieke deelname. Vandag gaan ons verskillende partystelsels en hul kenmerke ondersoek. Partystelsels beskryf die verhoudings en interaksies tussen politieke partye binne 'n spesifieke konteks. In 'n twee-partystelsel, twee groot partye oorheers die politieke landskap, met kleiner partye met beperkte invloed. 'n Veelpartystelsel bestaan uit verskeie partye wat meeding om verkiesings steun, wat dikwels lei tot koalisieregerings. In 'n dominante partystelsel wen een party konsekwent verkiesings en regeer vir lang tydperke, terwyl oppositiepartye aansienlike uitdagings in die gesig staar. Twee-partystelsels lei dikwels tot stabiele regerings, maar kan die verteenwoordiging van uiteenlopende standpunte beperk. Meerpartystelsels kan verteenwoordiging verbeter, maar kan lei tot minder stabiele koalisieregerings. Om verskillende partystelsels te verstaan, help ons om die diversiteit van politieke kompetisie en verteenwoordiging te waardeer. Dankie dat jy by hierdie les aangesluit het.